Okay, so ek het nou nog gesê, dis hier so hierdie kinders, hulle eet 'n keer in die dag. Hierdie is hulle twee stoeltjies. Dan sit ek dit so langs die tafeltjie en dan sit hulle daar en eet. Is sommer net 'n laai kassie, kyk ons mooi vensters. So nou hulle die uitsig wys. En hier so is Pieter en Ansie se bedjies. Pieter het sy ou hokkie daar. Kyk net hier. Dis waar hy doodoo met sy sterre. En Ansie doodoo daar onder. Hulle is baie happy in hulle hoekie. En toe is nou en daar sy leertjie, hy sê dis sy spesiale leertjie. En ons het lekker van hierdie teelsgoeders ingesit. En laat ek gaan hier opklim en wys ek julle die uitsig op die parkie buite. Daar is ons park. Hier is ek nou op die dak. So. Dis ons lekker huisie. Baie cozy, julle moet kom kuier. Liefde!